iemand sê, mors, denk jy dadelijk aan koelrank op iemand. Mors beteken soveel meer. En die H-A-T beteken mors. Firma, verkwis, of het daar die bekaar praat. Elke aand, gaskos in die afstek, ons het niks met daar die kos te doen. Dis ook nie gezond om alles te eet, as jy nie meer honger is nie. So dus is die oplossing om minder in te skip, of dalk te maak. Ons gebruik nie kansen wat ons kry nie. Elke keer as jy slechte punte behaal in jou toets, of touw opgooi met sport, of met jou klavierlesse, verkwis jy 'n talent en gawe van God. Ons kry elke dag die geleentheid om dinge te leer en dinge te ervaar. Ons moet het aangryp en ons talente gebruik. Afrikaans is 'n prachtige beskrywende taal. Ons bemoeste die aardigste anglisisme en die blatante minachting van taaliers met mix. En is een eestal, gewoon soveel verlore. Ons vooruit het kaalvoet oor die berg getrek, oor die drakensbergje getrek, verreg en voorreg om Afrikaans te wees. In lande sit Duitsland, wat nie vir TV producties en selfs films en die groot skerm in Duits vertaal. My mama sê, ons moet ophou mors met iets wat ons met bloed en zweet verdien het. Praat mooi Afrikaans. Suid-Afrika se nasionale blom is die protea wat helaas mense weet wat ons land se webtuiste besoek, of dalk boeke lees, weet. Meeste Suid-Afrikaans is onder die indruk dat ons land se nasionale blom plastieksakke is, want ons is net meer van 'n langspad as blomme en plante. Kom, ons mors tyd. Nee, my naam is Vitali, nie mors nie. My van is bekers, nie jaars nie. Kom, ons mors tyd, die het saam te spandeer. Kom, ons. Kom, ons verkwis liefde, die mekaar daarmee te oorlaai. Kom, ons doen dit alles in goeie, stuiver, verstaanbare Afrikaans.